Die Suid-Afrikaanse regering sê hy werk onverpoos daaraan om die verwoestende impak van die voortsleepende kragonderbrekings te verminder en dat dit nie 'n grap is nie. Dit volg na 'n woordewisseling op Twitter tussen 'n Namibiese LP Ngari en die woordvoerder van die Departement van Internasionale Betrekkinge en Samewerking, Kleisen Monyela. Ngari het daar tot Twitter gewend om oor Suid-Afrika se elektrisiteitskrisis te spot. Die woordvoerder van die Departement van Internasionale Betrekkinge en Samewerking het vinnig gereageer en gesê die energiekrisis word aangespreek, maar die debat woed voort. If this was a joke, I think it was in bad taste, particularly coming from a member of parliament. The energy challenges in South Africa are being addressed, and this will benefit not just the people of South Africa, but I argue the entire SADC region, if you consider how interconnected our economies are. Intussen word daar steeds vrae gevra oor die feit dat Eskom krag aan lande in die Suid-Afrikaanse ontwikkelingsgemeenskap verskaf. Eskom verskaf klein hoeveelhede elektrisiteit aan Zimbabwe en Zambia. There are two contracts each. Those are a fixed contract which has a fixed electricity price and a fixed amount of electricity that gets sold to each country, like any customer in South Africa. Then there is non-firm contract for both countries. Non-firm means when Eskom is short of generation capacity at home and declares load shedding, that part of the contract falls away and no electricity is sold. Eskom voorsien ook krag aan maatskappye in lande soos Namibië en Botswana. Eskom also does sell electricity to some customers that are based in Mozambique, inside Mozambique and closer to the South African border. Those would be the smelters. And I must also state at this point that all our foreign customers are in good standing. Eskom also does sell some electricity to individual companies inside the borders of Namibia and Botswana. These are firm contracts that are all up to date. Intussen het die Zimbabwe Electricity Transmission and Distribution Maatskappy gewaarsku dat kragonderbrekings kan voorkom weens uitdagings by die Kariba en Hwange kragstasies. President Cyril Ramaphosa sê hoewel die land nie beurtkrag oor die korttermyn kan uitskakel nie, wil die regering die gereeldheid daarvan en die hoë fases beurtkrag verminder. Ramaphosa sê in sy weeklikse brief aan Suid-Afrikaners die einde van die elektrisiteitskrisis is in sig. Hy sê die regering vorder met die implementering van die planne wat hy in Julie vanjaar aangekondig het om die kragkrisis te verlig. Ramaphosa sê Eskom werk saam met Transnet om te verseker dat goeie gehalte steenkool betyds aan kragstasies gelewer word. Politieke partye gaan môre 'n parlementêre debat voer oor die stigting van 'n ad hoc komitee wat die rooftog by president Cyril Ramaphosa se wildsplaas ondersoek. Die DA wat die mosie aangevra het, sê 'n kabinetslede en staatsinstellings wat betrokke was by die beweerde toesmeedery moet saam met die president ondersoek word. Die voormalige hoof van die Staatsveiligheidsagentskap, Arthur Fraser, het die klag teen Ramaphosa gelê nadat sowat 65 miljoen rand se onverklaarde buitelandse valuta in Februarie 2020 op sy Phala Phala plaas gesteel is. 'n Afdeling 89 proses wat deur die ATM-party aangevra is tans aan die gang in die parlement om te bepaal of die president in 'n staat van beskuldiging geplaas moet word. 'n Paneel van 3 lede ondersoek nou of daar genoegsame gronde vir so 'n ondersoek is. Die speaker was bekommerd dat die paneel en die ad hoc komitee se werksaamhede sou oorvleuel. I had my fears initially. And that is that the motion should not address the issues which are yet to be thrashed out by the panel. And from what I've just seen,
it actually talks to a different matter altogether. Lede van die publiek sê alle wetlike moontlikhede en prosesse moet gevolg word om by die waarheid uit te kom. As 'n leier moet hy ook verantwoordelik gehou word van ons almal leer by hom. Yeah, according to the law of South Africa, no one has the right to have that big kind of money in your own home. So you have to be investigated. I believe he should be held accountable. He is a citizen of South Africa at the end of the day. He has to follow the rules. He should be tried and tested because just like all of us, he was a normal citizen first before he got into his presidency. If the story is true, it doesn't matter if you are the president or whoever you are, a celebrity, everybody should be held accountable. Die DA sê 'n debat moet gehou word aangesien dit en die stigting van 'n ad hoc komitee verskil van die afdeling 89 proses. Eibre Babie, SAIK nuus, Parlement. Intussen bestudeer die spreker steeds die mening van die parlement se regsadviseurs na die aanstelling van die Universiteit van Kaapstad se regsprofessor Richard Calland tot die paneel. Die DA en EFF het vroeër kommer oor sy aanstelling geopper en sy onafhanklikheid bevraagteken. Hulle beskuldig Calland, wat ook 'n politieke kommentator is, daarvan dat hy bevooroordeeld eens die president is. Maar Pisat Kakula gaan na verwagting binnekort hierop reageer. Die ANC-president Cyril Ramaphosa het gevra vir geduld, terwyl sy regering se pogings voortgaan om die land se kragprobleme op te los. ANC-lede was byeen in Soweto vir die verjaardagviering van die struggle-ikoon Winnie Madikizela Mandela, wat 86 jaar oud sou gewees het. Electricity in our country has been a problem to all of us as South Africans since 2007. And we've been working in the recent period of which Eskom must be fixed, and then a loss of a number of units, up to 50% of the capacity at Eskom just broke down. And that is now being restored, and we are hoping Uguti load shedding is aware. And I want to thank you for your patience. In die Sentraal-Afrikaanse Republiek het 'n vermeende leier van die Seleka burgermag, Mohammed Said Abdelkani, by die Internasionale strafhof onskuldig gepleit op aanklagte van oorlogsmisdade en misdade teen die mensdom. Die strafhof het leiers van beide die Seleka groep en sy teenstanders, die Christelike Anti-Balaka burgermag, aangekla. Said is die eerste vermeende Seleka lid wat teregstaan. Hy was 'n tronkbewaarder in die hoofstad Bangui, waar gevangenes na bewering geslaan en gemartel is. Die oorwegend Moslem Seleka groep het die mag in 2013 oorgeneem, wat aanleiding gegee het tot die stigting van die Christelike burgermag. In East-Wes in Rusland het minstens 13 mense in 'n skietery by 'n skool gesterf. 7 kinders, 2 onderwysers en 2 sekuriteitsbeamptes is dood. Minstens 20 ander is ook beseer. Die skieter wat Nazi-simbole op sy hemp gehad het en glo 'n voormalige leerling by die skool was, het homself na die voorval doodgeskiet. In Murcia in Spanje is 1 persoon dood en talle inwoners moes hulle huise ontruim toe die tropiese storm Hermine die gebied tref. Plaaslike inwoners het begin om die puin en modder in die strate skoon te maak. Die Nasionale Weeragentskap het 'n rooi vlak waarskuwing vir nog stortreën in die streek uitgereik. In Guatemala word 3 mense vermis en is 3 ander beseer toe 'n sinkgat ingeval het. Die 3 beseerdes het in 'n sinkgat van 15 meter geval terwyl hulle in hul voertuig was. Reddingsspanne van die weermag soek na die vermiste persone. Die Nasionale Ramphulpagentskap ondersoek die gebied vir enige verdere risiko's. Sinkgate is 'n algemene verskynsel in Guatemala stad. In 2007 het die land se grootste sinkgat huise en 'n vragmotor ingesluk en 3 mense is dood. In 2010 het 'n 3-verdieping gebou dramaties in 'n ander sinkgat verdwyn. Die nasionale vervolgingsgesag wil nog verdagtes laat uitlewer
In die Orlando kroegskietery in Julie, waarin 16 mense doodgeskiet en talle beseer is. 5 verdagtes het verskyn in die Orlando Streekshof in Soweto op 19 aanklagte van moord, waarvan 3 nie met die kroegskietery verbind word nie. 2 van die verdagtes is Suid-Afrikaners en 3 is van Lesotho. Naasbestandes van die Nomzamo kroegslagoffers het probeer om die verdagtes te sien te kry in die hof, maar daar was nie plek vir almal nie. Die NVG meen daar is 'n prima facie saak teen die verdagtes. Hy sê hoewel hy hoop vir nog inhegtenisnemings in Lesotho, is hy nie in 'n posisie om te sê hoeveel nie. Die NVG vermoed dat 'n syndikaat wat beheer probeer kry oor kabeldiefstal en mynbedrywighede by verlate myne verbind word met die skietery by die kroeg. The 3 other murder cases emanate from other dockets that were combined with the Nomzamo one. We've got about 4 cases from Orlando subs and 2 from Kliptown subs, which are then all combined into one docket. Die regsverteenwoordiger van die 5de verdagte voer egter aan dat die vervolgingsgesag die verkeerde man beet het. Hy wou nie op kamera verskyn nie. Your Worship, it's my instruction at this stage that my client will agree to those 4 weeks. It's just very strange to him because he's been known to the police in this regards to this matter for the last 3 months, and also working with them to try and arrest people on this specific matter, that they still need 4 weeks now before they're in a position to see what they are going to do. Attitude's going to be towards his bail. Die media is nie toegelaat om die verdagtes se gesigte af te neem nie, omdat die uitkenningsberade nog moet plaasvind. Die saak is uitgestel tot 18 Oktober vir verdere ondersoek. Die Krugerwildtuin se lugsteun afdeling vir die bekamping van renosterstropery het 'n hupstoot gekry. 'n Internasionale energie- en petroleummaatskappy het vliegtuigbrandstof te waarde van R4,5 miljoen geskenk. Die park is die tuiste van die meeste renosters in die land en gebruik ook vliegtuie in sy stryd teen renosterstropery. Dit 'n waarskuwing dat van die beeldmateriaal sensitiewe kykers kan ontstel. 'n Panoramiese uitsig oor die park. Op soek na renosters wat onthoring moet word. Gou word 2 wit renosters opgemerk en geïmmobiliseer. Onthoring en monsters word geneem vir navorsingsdoeleindes. Maar dit is 'n dierproses. We have to measure the horns, and then we actually have specific places where we cut them off. And because it's keratin or hair, it's not painful to the rhinos at all. And over time, they will regrow that horn. And then once we've done the dehorning, we collect blood samples, and that's both as a Department of Environmental Affairs requirement, and also we have a biobank. So wat 500 liter brandstof hou net tussen 2 tot 3 ure. Nou het 'n petroleummaatskappy vliegtuigbrandstof geskenk vir die monitering van die renosters. Trying to find a rhino that is not dehorned or needs maintenance dehorning is like trying to find a needle in a haystack. It becomes quite costly. To curb those costs and to create more efficiency, with today's exercise, we sent out one of the section rangers who's got a bat hawk, and they run at a considerably cheaper cost than a helicopter. Total Energies is vol vertroue dat sy vennootskap met sandparke sal help om bedreigde spesies in die park te beskerm. We are very much concerned about conservation and protecting biodiversity, as well as creating shared value with the community around. And this work that we're doing with Sandpark regarding the anti-poaching is really relevant because it helps protecting this biodiversity. In our nature conservation, we have found that the enforcement is now costing us more. I mean, we have moved over a period of 5 years from over 50 million to about 200 million per year. So partnerships like this are very much important in the nature conservation, but it also making sure that our endangered species are actually preserved. Minstens 259 renosters is sedert die begin van vanjaar in die land doodgemaak. Daar word 'n beroep gedoen dat nog 'n taal by Suid-Afrika se volkslied, Nkosi Sikelel, iAfrika, gevoeg word. NAMA-aktiviste pleit dat die antieke inheemse taal ook deel vorm van die volkslied. Hulle die lied reeds vertaal en sing dit by kulturele geleenthede. Jy is dalk gewoond aan hierdie weergawe. Die volkslied in 5 tale gesing.
isiXhosa, isiZulu, Sesotho, Afrikaans en Engels. Maar baie min mense het al hierdie weergawe gehoor. Die gebed wat die Suid-Afrikaanse volkslied uitmaak in een van sy antieke tale, Nama. As ek die landslied in Nama sing, dan voel ek baie trots, ek voel geëerd. Die regering het mis nou dan vir ons die voorreg gegee om ook dat erkenning te kry. En dit is vir ons baie belangrik dat die taal moet in die landslied ingelyf word, sodat ons ook voel ons kry erkenning. En terwyl hulle die lirieke uit volle bors basyn, is daar steeds 'n behoefte om aan die woorde te skaaf, voordat dit as deel van die volkslied ingesluit kan word. Die Nama-taal in Suid-Afrika is al dekades lank op die randjie van uitsterwing, maar daar is pogings om dit laat herleef. Ulrich Hendriks, SAK nuus, Ograbies, Wes Kaap. En ons kyk nou na 'n kort oorsig van die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verder veld verloor teen die Amerikaanse dollar. Die onsekere ekonomiese omstandighede geskep deur Suid-Afrika se kragprobleme plaas ook druk op die plaaslike eenheid. Die JSE se indeks van alle aandele het verlede week se groot verliese tydelik afgeskit en verstewig. Die pryse van goud en platinum was effens hoër teen die sluiting van die JSE. Brent-olie is ook duurder, maar bly onder die $90 per vat kerf. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Desember gewissel. Witmielies is R9 per ton duurder en koring R41. Sonneblom is R238 per ton goedkoper en soja het met R88 per ton gedaal. En inwoners van Mosselbaai in die Wes Kaap is getrakteer op 'n eenmalige stoomtreinervaring as deel van erfenisvieringe. Transnet Ingenieurswese kon saam met privaat beleggers daarin slaag om die stoomlokomotief Amanda gereed te kry vir 4 ritte tussen Hartenbos en Grootbrakrivier. Terug op die spoor vir die eerste keer in 15 jaar. Die 72-jarige Amanda is herstel en hernuwe deur stoomtreinliefhebbers. En met die hulp van Transnet kon sy honderde passasiers op 'n skilderagtige rit langs die Mosselbaai se kuslyn vat. Omtrent hierdie tyd verlede jaar het 'n goeie pel van my Clive Holiday my gevra hoekom doen ons nie 'n heritage train volgende jaar. En ons het by mekaar gekom, handgeskit en ingeklim en dit gedoen. En dit was 'n mengsel van privaat en publieke instansies wat by mekaar gekom het om dit te doen. I'm quite emotional about it actually. I think the most important thing we have to remember is the fact that Ralph Mills, as CEO from Transit Engineering, took the suggestion on board, thought about it and decided no, this would be a good thing to do. And they've supported us all the way. Vir baie was dit al eerste keer op 'n stoomtrein, terwyl ander die goeie ou dae wou herleef. Dit was amazing, weet jy, net om vir die kinders te kan wys, weet die nageslag en wat dit was en dit is 'n ding wat hulle eendag weer doen nie. So dit was vir my lekker om dit met hom te deel. Dis waarom ek hier vandag is, om net om te kom kyk wat ek amper 30 jaar terug laaste gesien het, om weer gewerk het, net om te sien hoe die mense dit doen en hoe hulle dit werk. Die tuinroete was 'n bekende stoomtreinbestemming toe die ou Teniqua Chuchu vir meer as 80 jaar tussen George en Nysna geloop het. Die lyn is egter gesluit na reënskade in 2006. Dit is toe vanaf 2009 vir ongeveer 'n jaar tussen George en Mosselbaai bedryf, maar was te duur om in stand te hou. Transnet sê 'n stoomtreinherlewing sal slegs moontlik wees met die steun van die private sektor. Tanya Krause, SAK nuus, Hartenbos in die Wes Kaap. En dis waar ons vanaand moet groet. Ja, tot môre aand. Totsiens.